Goeienaand broers en susters. Ek groet u almal in daardie oorwinningsnaam van ons Heer en Meester. Baie welkom by ons derde aand van Heilige Week. Soos afgekondig die vorige 2 aande, sou ons môre aand 'n voete was het by die kerk. As gevolg van loadshedding sal ons nie diens in die kerk hê nie. Ons stel voor dat u maar sommer die voete was by die huis met u gesin sal doen. Vrydagoggend se diens sal wel om 9 uur begin en nagmaal sal bedien word. Gemeente word aangeraai om swart aan te trek. Dan sê ons ook baie dankie vir ons katkisante, eerste sowel as tweedejaars en die ouers wat vir ons vanaand se diens sal waarneem. Baie dankie, die Here seën. Vader, in Jesus naam prys ons en loof u vir die groot liefde en barmhartigheid en die genade wat elke dag weer nuut is. Ons gaan u poorte in met lofprysing en danksegging. Want u alleen onze God is werd om geëer te word, geloof, aanbid en geprys te word. Vader, Seun en Heilige Gees, ons wil uitroep saam met serafs. Heilig, heilig, heilig is die Here God, die Almagtige. Wat was, wat is en wat kom tot in alle ewigheid. Vanmôre is dit net vir ons 'n voorreg, Here, om te kan sê dankie. U se genade vanmôre was vir ons genoeg. Gaan ons vanmôre nie verby nie. Gedink aan elke een in die bose wêreld. Lei u vir ons aangaande die weg, die waarheid en die lewe in die naam van Jesus. Bind ons in eenheid, Here, u grote liefde. En wees saam met ons deur 'n dag wat u God gemaak het. Here, die dag is vanmôre vir ons onbekend, maar u alleen weet wat dit vir ons gaan inhou. Vader, elke planne van Satan sny ons af vanmôre in die naam van Jesus. En ons bid, Here, dat u ons sal beskerm. U ons sal behoed en bewaar. U ons sal lei deur hierdie dag, soos nooit van tevore nie, in die naam van Jesus. Bid ons, Here, dat u saam met ons sal wees. Ons vra dit nie soos ons wil vanmôre nie, maar in Jesus Christus naam. Amen. Goeienaand broers en susters. Vanaand se skriflesing is uit Jesaja 50 vers 4 tot 9. Die opskrif is: Wie wil my aankla? Die Here my God het my geleer om die regte woorde te gebruik sodat ek die wat moeg is, kan moed inpraat. Elke môre laat hy my opnuut weer luister. Hy laat my luister soos 'n leerling moet luister. Die Here my God het my geleer om te luister. Ek was nie teen hom opstandig nie. Ek was nie ontrou aan hom nie. Ek het my rug gehou vir die wat my slaan, my wang vir die wat my baard uittrek. Ek het my gesig nie weggedraai toe ek bespot en bespoeg is nie. Die Here my God help my. Ek sal nie teleurgestel staan nie. Ek sal my nie ontstel nie. Ek weet ek sal nie in verleentheid kom nie. Hy wat my onskuldig verklaar, is naby. Wie wil 'n aanklag teen my aanbring? Laat ons elkeen sy saak stel. Wie wil my aankla? Laat hom vorentoe kom. Die Here my God help my. Wie sal my dan skuldig verklaar? Dit is verby met almal wat my beskuldig, soos met 'n lap wat deur motte gevreet word. Tot sover. Omdat ons ten alle tye na u toe kan kom.
Dankie Here vir u genade wat vanmôre vir ons genoeg is. Baie dankie vir al die seëninge wat u oor ons uitstort. Dankie vir die liefde wat nie 'n einde het nie. Baie dankie vir 'n groot God soos u. Here God was vir ons deur hierdie donker nag deurgedra het. En Here, u het vanmôre vir ons weer opnuut wakker gemaak. En vanmôre kom ons om al die lof, die dank, die eer en die aanbidding na u toe te swy. Here, want u is werd, Here, om geprys te word. Here, ons is vanmôre hier, want die lydensweek is hier. Here, 'n God, Here, wat moet intree vir ons sonde. Here, wat aan die kruis moet hang in hierdie week. En daarom bid ons vanmôre, Here, as u wil, sal u tog vanmôre vir ons elkeen vergewe. Want Here, toe ons hier ons oë oopmaak vanmôre, toe ons al reeds gesondig met woord, met daad en met gedagte. En nou kom ek na u toe, Here, net soos ek is. Sal u vanmôre my lewe vorm soos u dit wil vorm. En u wil in u geskied. Laat ons tog toe, Here, want ons is maar net sondige mense. Maar dankie, Here, vir 'n God wat vir ons so lief het. Here, u is so lief vir ons, maar u haat nie die sonde wat ons doen. Lei nou vir ons in hierdie dag, Here, soos u ons wil lei, en oral waar u naam in hierdie dag groot gemaak word, Here, seën u daar. Ons bid dit vanmôre net in Jesus se naam met diepe dankbaarheid en eer. Amen. Goeiemôre broers en susters, ons lees uit Psalm 70 vers 1 tot 6. U is my redder, Here, vir die koorleier van Dawid te herinnering. Red my tog, o God, kom gou, Here, en help my. Laat almal wat my lewe soek in die skande kom en verward raak. Laat hulle wat my ondergaan begeer op die vlug slaan en beskaam staan. Laat hulle vlug as beloning vir hulle skande, hulle wat sê, ons het hom. Maar mag almal wat u soek vol vreugde en blydskap wees. Mag hulle wat u verlossing liefhet, getuig sê die Here is groot. Ek is arm en behoeftig, kom gou na my toe, o God. U is my hulp en my redder, Here. Moet tog nie langer wag nie. Dit is die woord van God. Kom ons sluit ons oor vir 'n gebed. Baie dankie Vader, Here, dat ons vanmôre ons oë kon oopmaak, Here. Here, baie dankie vir ons gesondheid, my Vader, Here. Here, ek wil net u bedank vir alles wat u doen in my lewe, Here. Here, en ek bid my Vader, Here, dat Satan sal wegbly van ons af, my Here. Here, ek vra nie alles omdat ek dit verdien nie, maar uit enkele genade. Amen. Goeienaand almal, ons lees uit Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Die opskrif is, die oog moet op Jesus gefestig wees. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so 'n vyandige optrede van die sonders teen hom verdraai. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Dankie. Dankie, Hemelse Meester, vir krag en vir gesondheid, Hemelse Meester. Hemelse Meester, dankie vir die woord wat uitgegaan het, Hemelse Meester. Hemelse Meester, daar wat u gestuur word op Golgotha vir ons, Hemelse Meester, vir ons sonde, Hemelse Meester. Hemelse Meester, dankie vir krag, dankie vir gesondheid, Hemelse Meester. Ek vra dit om verdien, my God, maar vra dit in u naam sonde. Amen. Johannes 13 vanaf vers 21 tot 23. Nadat hierdie woorde het Jesus ewig ontstel geword en ooplik verklaar, dit verseker ek julle, een van julle sal my verraai. Die disippels het verslaan na mekaar gekyk en nie geweet wie hy bedoel nie. Die disippels vir wie Jesus baie lief was, het net langs hom aan tafel gesit. Simon Petrus bedui toe vir hom dat hy moet vra wie dit is wat Jesus bedoel. Hy leun toe oor na Jesus se kant en vra vir hom, Here, wie is dit?
Jesus het geantwoord, dit is die een vir wie ek 'n stukkie brood wat ek in die sous ingesteek het, sal gee. Hy vat toe 'n stukkie brood, steek dit in die sous en gee dit vir Judas, seun van Simon Iskariot. En nadat Judas die stukkie brood gevat het, het die Satan in hom ingevaar. Toe sê Jesus vir hom, wat jy wil doen, moet jy baie gou doen. Niemand van die ander wat aan tafel was, het geweet waarom hy dit vir hom gesê het nie. Omdat Judas die beursie gehad het, het party van hulle gedink dat Jesus vir hom sê, gaan koop wat ons vir die Pasfees nodig het, of dat hy iets vir die armes moes gaan gee. Nadat Judas dan die stukkie brood gevat het, het hy dadelik uitgegaan. Dit was nag. Toe Judas uit is, sê Jesus, nou word die seun van die mens verheerlik, en God word deur hom verheerlik, en aangesien God deur hom verheerlik word, sal God self hom ook verheerlik, en hy sal hom binnekort verheerlik. Liewe gemeente, kom ons ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.